Wat 'n voorreg om die Here te ken. Kind van die Here te wees. Die Here het vir ons baie meer in store as wat ons ooit kan dink en besef. Besef julle dit? Die Here het gekom dat ons kan lewe en lewe in oorvloed kan hê. Hy het gekom dat ons kan in oorwinning leef en laat ons sy heerlikheid kan ervaar en laat ons nie nodig het om gebuk te gaan onder die laste van die duiwel nie. Hy het gekom sodat ons vir hierdie wêreld kan wys hy leef en hy het opgestaan. Dis hoekom hy gekom het. Ek dink as die kerk die dag dit besef, sal ons 'n ander kerk sien. Sal ons 'n ander mensdom om ons sien. Sal ons 'n ander dinge sien wat besig is om te gebeur as ons dit besef. Ek wil hê julle moet saam met my lees in Efesiërs 1. Ek gaan lees van vers 12 tot 23. Efesiërs word beskou as die kerk van daai gemeente van daai tyd wat 'n redelike hoë geestelike standaard gehad het en hulle het gedink hulle was vreeslik wonderlik en goed en alles. En toe kom Paulus en toe skryf hy vir hulle hierdie volgende gedeelte. En ek wil eintlik oor die 18de vers praat, maar kom ons lees hier van vers 17 af, want dit is so 'n mooi gedeelte. Hy sê van Efesiërs 1:17 dat die God van ons Here Jesus Christus, dis in die ou vertaling, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring in kennis van hom mag gee. Is dit nie mooi nie? Hy wil hê ons moet bewus word van dit wat God vir ons gekom doen het. Gees van wysheid en openbaring in die kennis van hom mag gee. Nou het ek te ver gebly. Vers 18, verlig die oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is. Hy sê, ons harte moet geopen word, sodat ons kan sien wat God vir ons kom doen het. En ek sal so graag wil vanmôre hê, ons moet begin besef, wat het God vir ons kom doen. Want as ons begin besef wat God vir ons kom doen het, sal alles om ons verander. Sal jou lewe verander. Sal jy opstaan en besef dat hier binne in jou is baie meer as dit wat jy mee te doen het. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte. Wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan die regterhand in die hemele, bo alle owerhede en magte en krag en heerskappy en elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wêreld nie, maar ook in die toekomstige. Ek hoor baie mense sê, ja, kyk hoe lyk die wêreld. Maar God is nog altyd in beheer. Hy is nog altyd in beheer. En ek wag vir die dag, waar die kinders van die Here gaan opstaan, en hierdie wêreld gaan begin verander, sodat hulle die heerlikheid van God kan sien. Ek wag vir die dag, dat ons gaan begin besef, wat het die Here vir ons kom doen, sodat hierdie wêreld wat so deurmekaar is, wat in sonde verval is, wat in ongeregtigheid is, sal sien hier is mense wat iets het wat hulle nie het nie. Ek bid vir die dag dat dit moet kom. En dis wat Paulus vir hierdie gemeente gebid het. Hulle moet besef wat aan die gang is, wat Christus vir ons kom doen het. En hy het alle dinge onder sy voete en onderwerp en hom hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee, wat sy liggaam is, die volheid van hom, wat alles in almal vervul. Ek dink baie aan hoekom is ons wêreld dan in so 'n toestand? Hoekom is dit dat hier soveel ongeregtigheid en verkeerde dinge is en al hierdie goed besig is om te wees? Weet julle hoekom is dit? Sodat ons as ligte in hierdie donker wêreld kan skyn. Sodat mense kan sien, hier is mense
hulle lewe oorgegee aan die Here en wat so skynende ligte in hierdie donker wêreld kom en waar hulle kom, maak hulle 'n verskil. En waar hulle kom, is daar oorwinning om hulle. En waar hulle is, daar is hulle afgesonder vir God, besig om die heerlikheid van God aan mense te kom openbaar. Efesiërs 1:18 in 'n ander vertaling sê, en ek bid dat die oë van julle harte, die middelpunt en die kern van julle wese, noem hy dit. Is dit nie mooi nie? Daar waar alle lewe ontstaan, daar waar alle dinge in jou binneste ontstaan, voordat jy iets gaan doen, het jy gedink daaroor, het jy geredeneer daaroor, was jy besig daarmee in jou hart, dat hierdie, waar die kern, hy sê, die middelpunt en kern van jou wese verlig mag word. Laat die lig van God hierin kan kom, oorstroom met lig deur die Heilige Gees, sodat jy die hoop van die goddelike sal kan ken en koester en waarborg en die volle vertroue en verwagting waartoe hy jou geroep het, die rykdom van sy heerlike erfenis in die heiliges, in God se volk. Besef jy wat het God in ons kom belê toe ons kind van God geword het? As 'n mens 'n eier vat, dan is dit maar net so 'n ronde, verskillende kleure. As kinders het ons baie vinkeiers uitgehaal in die rivier, uit die neste uit, en daar is die pragtigste klein eiertjies, bontetjies, geelietjies, rooietjies, verskillende kleure van die verskillende vinkies met die verskillende kleure het ons gaan uithaal en dan is dit maar net so 'n ronde dingetjie en as jy hom stukkend kap, dan loop daar maar net so 'n geel sop uit. Maar as hy uitbroei, dan kom daar 'n ou kykentjie uit. En dis nie lank nie, dan sien jy die lewe. En hy kry kos en hy word groot en hy word 'n pragtige voeltjie wat rondvlieg en beweeg en sy geluid bekend maak en sy lof aan God bekend maak van vroeg in die môre nog voor die son opkom, dan begin hulle al God loof. En so het die Here gekom en in ons sy ewige lewe kom inplant toe ons kinders van God geword het. Die Bybel sê, hy sê, want uit genade is julle gered, deur die geloof. Dis nie uit julle self nie, dis 'n gawe van God wat hy in jou kom belê het. Nie uit die werke sodat iemand mag roem nie, want ons is sy maaksels, geskape in Christus Jesus tot goeie werke, wat God voorberei het sodat ons daarin kan wandel. Hy het op die kruis vir ons gesterf. Hy het ons duur gekom koop en hy het in ons sy ewige lewe kom belê en sy koninkryk in ons kom sit sodat ons in hierdie goddelose koninkryk sy koninkryk kan kom openbaar aan die mensdom. Dis hoekom God ons gered het. Hy het jou nie net gered om elke Sondagoggend kerk toe te kom en te sing haleluja, prys die Here nie. Hy het gekom om in jou 'n belegging te kom maak, sodat jy 'n belegging in hierdie wêreld kan word en hy jou vrede en guns en oorvloed en genade kan ervaar. Jesaja 53 vers 5, net om vir jou te laat besef, wat het God vir jou gekom doen? Maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor. Terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat ons die vrede aangebring het, was op hom. En deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Hy het hierdie straf gekom dra. Ons as sondige mense het hy hierdie straf gekom dra. Hy het gesterf op die kruis. Hy is verag. Hulle het hom gespieg, hulle het hom geslaan, hulle het 'n doringkroon op sy kop gesit. Hy het hierdie straf gekom dra vir ons. Besef jy dit vanmôre? Ek dink as ons net hier binne waar ons wese gevorm word, waar ons doen en late gevorm word, as ons dit daar kan inplant en sê, Here, ek besef vanmôre die prys wat U vir my betaal het, dat ek kind van God kan wees.
Wat 'n wonderlike voorreg. Wat 'n wonderlike voorreg om kind van God te wees. Hoekom staan ek hier vanmôre? Omdat daar 'n dag in my lewe aangebreek het, wat die Here met my bemoeienis kom maak het. Wat hy vir my gesê het, ek wil jou lewe verander. Ek wil jou deel van my lewe hê en van my koninkryk hê. Ek wil jou kind van my maak. Ek wil hê jy moet deel van my huisgesin word en deel van hulle wat my lig kan uitdra na buitekant toe. Ek sal nooit vergeet, hier was 'n kerkie soos die ek daar agter gestaan. En ek het gesê, Here, ek sal nie soos ander mense kom en sê, o, ek is so wonderlik nie. Maar ek sal maar soos hy ou sondaar op my bors slaan en weer sê, o God, wees my genadig. En op 27 jarige ouderdom toe buig ek by so 'n ou bankie voor. En ek sê, Here, wees my sondaar genadig, verlos my van die wêreld en sy begeerlikhede. En hy kom plant sy koninkryk binne in my hart. En ek sê, Here, al moet ek die een wees wat moet 'n besem die goed bymekaar vee, en skoon maak, sal ek dit doen. Al moet ek die een wees wat maar net die ou vuilwerkies moet doen, sal ek dit doen, want dankie vir dit wat U vir my gedoen het. Uit my hart, hier in my wese, het hy gekom en sy liefde gekom inplant, en het ek my wese oopgemaak vir hom, en gesê, Here, hier staan ek vanmôre, ek wil deel van U koninkryk word. Dankie dat U uitgereik het na my toe, en my lewe kom verander het. Toe het hy so 'n bietjie van daai lig van hom so in my hart gelaat skyn. En met die jare, soos wat ek met hom meer bemoeienis gemaak het en my lewe oorgegee het aan hom, het hy al meer en meer van sy lig hier in my binneste wese kom bekend maak, sodat ek die grootheid en die guns van die Here kan besef, en sodat ek in geloof kan uitreik en nie bang wees om dit te doen nie. Want ek het besef hoe groot is my God en wat kan hy alles doen. En weet julle, hy is mos nie 'n aannemer van die persoon nie, sê die Bybel. Hy's die kenner van die hart. Hy weet presies wie en wat jy is. Hy weet presies wat jy kan doen. Hy weet presies waartoe jy in staat is. En as jy hom het, is jy tot alles in staat. Daar's niks vir jou onmoontlik nie, want die God van hemel en aarde is binne in jou en oorwinning is met jou. Ek het hierbo aangeskryf, besef ons werklik waartoe ons as kinders van die Here in staat is. Jy weet, ek het al ouens gesien met groot potensiaal in hulle lewe, maar hulle is baie keer net te lui om iets te doen. Ek onthou van my skooldae af, dat ek mense ontmoet, en weermag daar in my lewe, mense met verskriklike vermoë, maar hulle het net een probleem gehad. Hulle was te lui om op te staan en iets te doen. Hulle het gedink alles moet sommer net na hulle toe kom. Hulle moet sommer net alles ontvang en dit moet nou net lekker laat die daar besigheid wees en hulle ontvang alles en hulle sit lekker agteroor, hulle ontvang alles wat 'n mens wil hê. Ek het nou vir jou goeie nuus vandag. Die Here soek iemand wat hom glo. Glo is 'n werkwoord, is om op te staan en iets te doen. Ek het daar by my huis al 20 jaar terug bome geplant, een boom en na later 'n paar jare nog een en nog een, daar staan nou al 4 van hulle wat neute dra. En hierdie boom het ook om geplant, het was 'n ou klein boompie. En die wind het hom baie keer omgewaai, toe slaan ek sommer 'n ysterpaal langs hom in en ek maak hom aan die paal vas. Tot hy sterk genoeg is en toe kan ek nie meer die ysterpaal uitkry, toe moet ek hom met die grinder, wat is dit in Afrikaans, afsny op die grond, want die boom kan op sy eie staan. En so het hy groter geword en na die 3de jaar, toe pluk ek netjies van hom af. En so het hierdie boom vir my vrugte gebring, want hy was bereid en ek het hom kos gegee, sy ek so 'n bietjie daar om hom op 'n Saterdag as ek by die huis is, en ek gee vir hom water, en elke nag sit ek vir hom spreiertjies op wat om hom loop, en hy word 'n groot boom, waarin die voëls kom nes maak. Saterdag het ons weer geoes van die boom, van die bome wat ek geplant het, en wat 'n wonderlike voorreg is dit, en toe ek wil so staan en kyk, toe sê ek, Here, ek moes hierdie boom plant,
sodat hier 'n vrug van gepluk kan word. En so werk dit in die geestelike lewe ook. As jy nie iets plant nie, kan God dit nie seën nie. As jy nie in die geloof gaan en sê, ek voel in my hart, dit is wat die Here wil hê ek moet doen, opstaan en dit doen nie, kan daar niks gebeur nie. Waar ek vandag is en wat ek doen, het ek nooit verwag nie. Maar omdat ek bereid was om op te staan en te doen, het die Here my deur die meele gevat en deur die goed gevat, en toe ek aan die ander kant uitkom, toe ek waar ek vandag is, en ek is nog baie kere teleurgestel, dat daar nie meer gebeur nie. Waar ek sê, Here, U is so groot, U is so almagtig, U is so wonderlik, U kan soveel meer doen as waarmee ons besig is, en U is in staat om alles te doen, as ons bereid is om op te staan en net daai saad te plant en aan te gaan. Niks, maar niks is by God onmoontlik nie. Kolossense 2:9 sê, want in hom woon al die volheid van die Godheid liggaamlik. In Jesus is al die volheid van sy Vader ingeplant. Hulle vra vir hom, Here, toon ons die Vader. Hy sê, as julle my gesien het, julle die Vader gesien. Want in my is die volheid van my Vader. Die 10de vers sê, en julle, ons, ek en jy en ek, het die volheid in hom, wat die hoof is van alle owerheid en mag. Nou wil ek jou vanmôre vra, hoekom laat jy toe, laat die verkeerde jou dan oorheers? Jy kan in jou binneste opstaan en sê, tot hier toe en nie verder nie. Dis klaar. Nou staan ek op en ek stap op in oorwinning en ek sal nie toelaat dat hierdie ding my verder oorheers nie. Mense het al by my gekom en sit hulle met gewoontes wat hulle nie van ontslae kan raak nie. Dan sê ek vir hom, onthou die eerste ding wat jy moet doen om ontslae te raak van hom, is om hom te los. Dis die eerste ding. Dis die eerste ding. Los hom. En dan gaan bid jy die Here, en dan sê jy sommer, Here, ek is vry, ek dien die Here, ek gaan nie meer hierdie goed doen nie, ek wil dit nie meer doen nie, en niks, maar niks kan jou oorweldig nie, want God is in beheer, en hy sal jou help. In die geloof staan jy op en jy vat oorwinning oor hierdie ongeregtigheid wat by jou mee sukkel, hierdie sonde wat by jou beer, en sê ek los hom en ek maak klaar, want ek is kind van God en ek wil in oorwinning leef. Paulus lê vir hulle hierdie hele ding uit tot hier in met vers 15. Julle kan dit gaan lees. Vers 11 sê, en wie julle ook besny is met 'n besnydenis wat nie met hande verrig word nie, dit die liggaam van die sondige vlees af te lê in die besnydenis van Christus. In die Ou Testament as alle Joodse kinders is besny, seuns, op die 7de dag, as hulle besny, of 8ste dag. So ek nou die mekaar. Een van daai 2 dae is hulle besny, want dan was dit 'n teken dat hy is 'n Jood en hy is onder God se volk. Die nuwe besnydenis wat daar gekom het, is die besnydenis van die hart. Die verandering van die hart. Wanneer jy jou lewe aan Christus kom gee, dan haal hy daai ou hart van klip uit en hy sit vir jou 'n hart van vlees in en hy sit vir jou 'n hart in waar sy geregtigheid kan begin werk en sy gees kan met jou gees kommunikeer en jy word deel van die koninkryk van God en jy word 'n nuwe skepsel waarin die geregtigheid van God woon. En dan sê die 12de vers, omdat julle saam met hom begrawe is in die doop, waarin julle ook saam opgewek is deur die geloof in die werking van God, wat hom uit die dode opgewek het. Mense laat hulle doop, want dit is 'n identifikasie met die begrafnis van Christus. Daai ou Dani Bason, is die 22 September 1985 is hy begrawe. Toe staan daar 'n nuwe een op, wat die Here dien in gees en in waarheid. En wat sê, Here, soos wat U begrawe is, het ek my laat begrawe, en staan ek nou op, en ek leef in die geregtigheid van die Here.
So het ek my hart oper en oper gemaak vir die Here en gesê, Here, kom word deel van my lewe en kom openbaar hierdie wonderlike heerlikheid van God, van U. Kom openbaar dit in my hart, want ek lewe daaruit, want dit gee my lus om môre op te staan. Dit gee my hoop, dit gee my verwagting en ek ervaar die vrede en die guns van die Here. Ek het dink baie daaroor. Ek bid baie keer en sê ek, Here, as hulle die atoom split, dan kom daar mos energie, né? Hierdie kernkrag, as hulle hom split, as hulle hom, wat is die twee wat daar by mekaar is? Waar is die wetenskaplikes? Elektrone buiteom, neutrone en protone binne in die kern, né? As hulle, ek het jare terug daai goed geleer, kyk net hoe goed onthou ek nog, ek is nie te oud nie. As hulle daai ding split, né, dan kom daar krag te voorskyn, wat vir ons krag gee, wat hierdie ligte laat brand. Ek sê, Here, as my gees moet U gees so kan connect, en so in aanraking kom, sal daar 'n krag beskikbaar kom, wat om my 'n verandering sal bring, in my 'n verandering sal bring, sodat daar lewe te voorskyn kom, en die dood uit my weggevat word, sodat ek die heerlikheid van God kan sien. Bid daarvoor, laat die Here dit doen, en sy oorwinning in jou hart gee. Ons weet nie waartoe ons in staat is nie, dit is hoekom ons so krepeer. Jy weet nie wat jy het nie, dis hoekom jy so sukkel. Jy het oorwinning in jou hart deur die Here gegee. Staan op in oorwinning indien die Here in gees en in waarheid. Kolossense 2:13 sê, en julle was dood. En julle wat dood was deur die misdade en die ongeregtigheid van die vlees, het hy saam met hom lewend gemaak deurdat hy julle misdade vergeef het. Uit genade het hy ons misdade vergewe. Uit genade het hy sy gees in ons harte kom uitstort. Uit genade het hy ons oorwinning gebring, sodat ons kan bewus word van die heerlikheid en die guns, en die genade en die oorvloed van die Here. Daarom skryf hy ook vir die Efesiërs, dat ek gou dit ook net noem hierso. Efesiërs 6, vers 10, eintlik my broeders, word kragtig in die Here, en in die krag van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die liste van die vyand. Soek die Here, kry oorwinning in jou hart, dan sal jy staande bly teen die werke van die vyand. Hy sê, want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen bose geeste in die lig. Teen owerhede, teen magte, teen wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, en teen die bose geeste in die lig. Hulle is teen ons, maar God is vir ons. Mense raak bang, hulle raak bevrees, hulle raak bekommerd, wat gaan van môre en oormôre gebeur? Baie verwag die anti-kris. Weet wat verwag ek? Die grootste herlewing wat hierdie wêreld nog ooit gesien het. Ek verwag dat God sy heerlikheid aan mense gaan bekend maak, en hulle gaan opstaan, en om hulle gaan die gees van die Here uitgestort word, en julle gaan sien hoe dat God lewens verander. Het julle 'n begeerte om deel te wees van dit wat God kan doen? Ek het 'n begeerte daarna. Ek het 'n verskriklike groot begeerte daarna. Hier in my hart sê ek vir myself, dat dit tyd geword, laat ons opstaan. Daar nie besonder dit tyd geword, dat jy met al die nonsens wat jy besigheid los en die Here soek, sodat die hemel geopen kan word, dat God kan bekend maak aan die mensdom dit wat God kan doen. By God is alle dinge moontlik, as ons dit kan glo. Besef ons werklik, wat kan die Here doen? Nee, ek weet daarom nie of die Here dit of dat kan doen nie. Ek weet daarom die Here my sal kan help nie. Hoekom nie? Hoekom nie? Hy wil jou help. Hy gaan jou help. Jy gaan sy heerlikheid sien. Buig en jy gaan sy heerlikheid sien. Een jong man Dawid kom by 'n leermag. Hy glo God. Hy sê, ek weet, my verlosser leef.
Hy sê, wie is hierdie onbesnede Filistyn, wat die leerorders van God so vloek? Wie dink hy is hy? My God sal oor hom oorwin. Toe wil hulle hom nog die kerk se wapenrusting aantrek, toe sê hy, ek wil ook nie dit hê nie, en hy vat net sy ou slingervelletjie, en hy gaan daar af, want hy sê, my God sal my help, en hy oorwin daai reus, en hulle sing, Dawid het die 10,000 oorwin, Dawid het oorwinning gebring, omdat God met hom was. Dis tyd, kind van die Here, laat ons opstaan, en laat die Here ons heerlikheid sien. Toe ek hierdie stuk weer so in die Bybel lees, dis vir my sulke mooi voorbeelde. Toe dink ek, Saul en sy ou weermag is vir my so of 'n sinnebeeld van die kerk. Die kerk sit en wag, hoe gaan ons nou oorwinning kry? Hoe gaan ons nou oorwinning kry? Maar hier kom 'n jong mannetjie, gevul met die Heilige Gees. Hy was by die Here gewees. Hy het opgestaan. Hy sê, ek het die beer en die leeu oorwin. Die Here sal hierdie onbesnede Filistyn in my hand gee. Hy het nie gesit te wag vir beter dae nie. Hy het God geglo. Die Here het sy oë oopgemaak, die oë van sy hart, sodat hy kan sien wat God kan doen. Sadrag, Mesach en Abednego is in 'n goddelose koninkryk. Almal buig maar. Ag, kom ons buig nou maar, man. Ag, wat, maar hulle staan. Hulle sal nie buig nie. Hulle is in die vuuroond gegooi. Saam met hulle was die Here by hulle in die vuuroond. En daai ou koninkrykie van buite af moet net sulke groot oë mors dood geskrik. Ons het dan 3 ingegooi. Hoe's daar nou 4? Kyk daar, binne in die vuur is nou 4 mense. En die een lyk soos 'n godeseun. Toe hulle daar uitkom, toe word hulle aangestel in die top van hy koninkryk. Hoekom? Hulle het God geglo. Hulle het God geglo. Nie mense nie. Hulle was nie bang nie. Daniël was in die leeukuil gegooi. 'n hongerleeu. Een ou oom het gesê, leeu's byt nie aan bidders nie, want Daniël was 'n bidder. Hy het sy vensters oopgemaak na Jerusalem elke môre, dan bid hy in die rigting van Jerusalem. Dis wat hulle gesê het die Jode moet doen. En dis al wat hulle teen hom kon kry, dit wat hy doen. Hulle sê, maar hierdie man aanbid 'n ander God, en daarom gooi hulle hom toe in die leeukuil. En die ou koning, hy kom vroeg môre, kom hy daar by die leeukuil, hy sê, Daniël, was jou God in staat om jou van die leeu's te verlos? Hy sê, mag die koning vir ewig lewe. My God was in staat. In hom was iets anders. In hom was die heerlikheid van God. In hom was die genade en die guns van die Here. As jy sê dis in die Ou Testament, kom ek lees vir jou wat dit met Petrus gebeur. Handelinge 3. Maak dit sommer oop aan jou Bybel en merk jy dat ek gaan lees hier. Dis sulke mooi, wonderlike goed in die Bybel. Ons sien dit nie raak nie, want die duiwel verblind ons mos. Sê vir jou, jy is nie goed genoeg nie. Wat het Petrus gedoen? Hy het Jesus verloon, né? Hy het hom verloon 3 keer. Toe kry hy die hand. Toe raak hy ou vreeslik aan die huil. Toe draai hy om, toe sê hy vir die manne, ek gaan nou maar nie meer, die Here nie, hy is nou dood en ek gaan nou vis vang. Toe sê hy na sy ou bootjie toe. En hy nag staan Jesus op die see. Hy sê, gooi in aan die ander kant. Hulle sê, Here, ons het heel nag, hier's niks nie. Hy sê, gooi in. En hy nette is so swaar. Laat die ander bootjies moet kom help. Ou Petrus het sommer uitgespring in die boot uit en deur die water gehardloop, want hy sien toe, hier's my meester. En die Here vra vir hom 3 keer, Petrus, het jy my waarlik lief? Op die ou en die 3de keer, toe sê hy, Here, U weet alles. En toe loop sy trane. Die Bybel sê, Petrus het bitterlik bedroef geword en gesê, Here, U weet alles. Hierdie Petrus, toe hy daar in die oppersaal uitkom, die Heilige Gees uitgestort is hy die eerste een wat uitgeroep het en gesê, dit is wat die profeet Joël van geprofeteer het. In die laaste dae spreek God, sal ek my Gees uitstort op alle vrees, en julle kinders sal profeteer, en julle jong mense sal gesigte sien, en die ou mense sal drome droom, en op my diensknegte en my diensmaagde sal ek my Gees uitstort.
Hy gee dit vir hulle. Onthou as jy begin drome, jy weet jy's oud. As jy gesigte sien, is jy nou gehaal onder die jonges. Weet jy wat jy sien nie? Ek het droom ook al drome. Ek het al hierop, nog voor Gideon gebore is, het ek gedroom, maar dit was seker 'n gesig. Hulle sê as jy gesig sien is in die dag, in die nag droom jy 'n droom. Praat God met jou. Job sê wanneer jy op jou bed lê, praat God met jou in jou slaap. En dan openbaar hy aan jou dit wat hy gaan doen. Maar hierdie man Petrus kom uit die oppersaal uitgestap. En toe hy so na die tempel toe kom, toe sit daar 'n man wat aan sy voete verlam was. Waarvanaf gaan ek nou lees? Sommige van vers 2. Daar's 'n sekere man aangedra wat van sy geboorte af krepeel was. Hulle het hom elke dag neergesit by die tempel wat die skone genoem word, om 'n almoes te vra van wat in die tempel ingaan. Hy het gesit en sy blikkie geskit. Vers 2 van Handelinge 3. Die derde vers sê, toe hy sien dat Petrus en Johannes die tempel wou binnegaan, het hy hom 'n almoes gevra. En Petrus saam met Johannes het hom stip aangekyk en gesê, kyk na ons. Selfversekerd, kyk na ons. En hy het al sy oë stip gehou, en hy het sy oë op hulle gehou, in die verwagting dat hy iets van hulle sal ontvang. Maar Petrus sê, silwer en goud het ek nie, maar wat ek het, dit gee ek vir jou. In die naam van Jesus Christus die Nasarener, staan op en loop, en gryp hom. Toe gryp hy hom aan sy regterhand en rig hom op, en onmiddellik het sy voete en enkels sterk geword, en hy het opgespring en gestaan en rondgeloop en saam met hulle in die tempel ingegaan, terwyl hy rondspring en God prys en die naam van die Here groot maak. Dit wat ek het, in die naam van Jesus, staan op en loop. Weet jy wat jy het? As jy nie weet wat jy het nie, dan kan jy niks doen nie. Niks. Iemand het eendag gesê, die Here het vir ons 'n blanko cheque gegee, klaar geteken, toe hy opstaan uit die graf. Ons moet net die bedrag invul. Hy het vir jou alles gegee. Jy moet net opstaan, die pen vat en dit invul. Jy moet net opstaan en begin doen. Ek het geskryf, staan op gelowige en word die oplossing van hierdie wêreld en nie die probleem nie. Mag die Here jou oë open om te sien waartoe jy in staat is deur Christus. Heilige Gees, kom verlig ons met u Gees. Op Paasnaweek is verby, 50 dae daarna is die Heilige Gees uitgestort. Ons is vinnig besig om dit te nader. Mag die Here in hierdie tyd kom en ons verligte oë van ons verstand sien, sodat die Heilige Gees in ons harte lewend kan word, en Jesus in ons harte lewend kan word, en laat nie ons nie maar net dooie Christene sal wees nie, maar lewendige disippels van die Here, wat opstaan en vir hom leef, en sê, dit wat ek het, gee ek vir jou. Staan op en loop. Hy het vir jou baie gegee. Hy verwag van jou baie, weet jy dit? Hy verwag van jou baie. Ou mense wat nou my ouderdom het, ek is geoud die man, maar my jare sê dit. Maar in my hare, dit rym nogal, nee. Daai, wat wil ek nou gesê het, nou raak ek aan die rym. By God is alle dinge moontlik. Alles. As ons hom kan glo. As ons hom kan glo. Volle oorgawe, volle geluk. Volle oorgawe, volle vrede. Volle oorgawe is alles moontlik. Hy wag van jou om na hom toe te kom. Hy wag vir jou om die saad te plant. Hy wag vir jou om daai saadjie water te gee, sodat hy kan groei, sodat hy kan groot word en 'n boom kan word waarin die voëls kan kom nes maak. Dis wat hy van ons verwag. Kom ons staan vanmôre voor hom. Dan vra jy vanmôre, Here, kom openbaar aan my
dit wat U in my hart gedoen het. Here, kom wys vir my dit wat U gedoen het. Here, kom gee vir my oorwinning, kom gee vir my oorvloed, kom gee vir my geloof, het die een Vader gebid. Here, gee vir my geloof, sodat hier in my hart kan begin besef dit wat God gedoen het. Alles wat ons by die Here kry, kry ons deur geloof, deur niks anders nie. Maak dit jou gebed die volgende tyd. Here, kom verlig my gees, sodat ek kan sien wat U vir my kom doen het. Vat hierdie oë van my wat altyd na ander kyk weg en kyk in my binneste in en kom wys vir my wat U gedoen het. Ons oë gefestig op Jesus Christus, die leidsman en volëinder van ons geloof. Haal dit van mense af, sit dit op Christus. Weet jy wat sal jy sien? Oorwinning op oorwinning, seën op seën, oorvloed op oorvloed. En jy sal beginne word 'n fontein van lewe waaruit mense kan kom drink en leef daarvan. Dankie daarvoor, Here. Kom open ons oë. Kom wys aan ons U heerlikheid. Kom vanmôre, Here, hier staan jong mense, julle wat hier staan, rig julle harte vanmôre tot God en sê, Here, hier's ek beskikbaar. Kom, verander my lewe. Hier's ek beskikbaar. Kom, maak 'n ingryping dat ek soos Dawid sal opstaan en dat hulle sal sien Jesus leef. Dis maklik om saam met die ongeregtigheid te gaan, maar dit kos 'n man om op te staan en te sê ek gaan vir geregtigheid leef. Dit kos 'n man. 'n Dooie vis gaan rivier af saam met al die dooies, maar 'n lewendige een swem rivier op. Ek sien hulle swem sommer so teen die watervalle swem die visse op. Daar staan die ou beer bo, daar wil hy hom nog kom vang ook daar, maar hy visse is te vinnig. Hy kry hom nie gevang nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, God het vir ons iets groots gedoen. Moenie laat dit sterf in jou hart nie, maar laat die lewe daar begin en uitgaan in God se koninkryk en word deel van die oplossing en van God se heerlikheid. Ek dank U vanmôre daarvoor, Here, laat U vanmôre harte en lewens verander. Laat U vanmôre mense wat net sit en wag en opstaan en doeners verander, wat kan vir die Here leef en vir geregtigheid leef. Ek dank U daarvoor in Jesus se naam. Amen. Baie dankie, julle kan maar sit. As ek dan kan alle potensiaal in hierdie vertrek so by mekaar kan sit, wonder ek wat gaan ons als kan doen. Sjoe! Of ek wonder wat kan die Here daarmee doen. Johan, doen vir ons die nagmaal asseblief. Dis mos eintlik 'n gedenkfees wat ons vier. Elke slag as ons by mekaar kom en ons neem die brood en die wyn. Dit is baie belangrik om te onthou wat Jesus vir ons gedoen het. Ek wil Efesiërs, Daniël het ook nou uit Efesiërs gelees, maar Efesiërs 1 vers 7 sê hy, in hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade, na die rykdom van sy genade. In hom het ons dit. So as jy buite Jesus staan, kan jy ook die broodjie eet en die wyn drink, maar dit beteken niks. Jy moet in hom wees. As jy in hom is, dan tel sy bloed vir jou, hy het vir jou gesterf. Dan staan hy voor Vader en hy wys sy hande en sy voete en hy sê, Vader, omdat hy my ken, daarom kan hy ingaan in die ewigheid. En as julle het nou sulke beskuitjies gekry, het julle gesien, daar's gaatjies in en daar's sulke merkies op, dit herinner my alles aan die kruis, né? Die spykers, die houe wat daar was. So, Vader, dankie
dat U U seun gegee het, sodat ons vir ewig vry kan wees. Nie net 'n tydjie losgekoppie, maar vir ewig. Vir ewig kan ons by U wees. U beloof vir ons dat dit so sal wees. U lieg nie. U is waarheid. En Here, U liggaam is vir ons gebreek aan die kruis. Here, en dit was verskriklik, maar deur dit het ons verlossing. So neem die brood, eet dit en dink daaraan wat Christus vir jou aan die kruis gedoen het. En dieselfde moet die wyn. Dit wys direk na die bloed van Jesus wat gevloei het aan die kruis. En dis nie 'n druppeltjie of so nie, dit het gevloei. Hy is vernietig aan die kruis. Sy liggaam was so dat hulle hom nie eens kon herken nie. Hy het nie 'n gedaante van 'n mens gehad nie. Vir my, vir jou, vir ons almal. En vir die ou daar buite wat dit nie eens verdien nie, want nie een van ons het dit verdien nie. Dankie Here Jesus, dankie Vader dat U U seun gegee het, dat die bloed gevloei het om versoening te bring tussen U en ons. Die volmaakte offer, daar kan niks weer geoffer word nie. Dit is klaar betaal. Ons loof U daarvoor. En Here, mag ons dit nooit vergeet nie. Amen.